Welkom by hierdie diepgaande ondersoek na databasisnormalisering. Vandag gaan ons ondersoek hoe om 'n deurmekaar ongestruktureerde tabel te neem en dit te omskep in 'n stel goed georganiseerde, doeltreffende tabelle wat oortolligheid verminder en data-integriteit handhaaf. Ons gaan deur die belangrikste stappe van normalisering 1, 2 en 3 stap deur praktiese voorbeelde te gebruik, van die afbreek van herhalende groepe tot die uitskakeling van gedeeltelike en oorganklike afhanklikhede. Teen die einde sal jy nie net die teorie verstaan nie, maar ook hoe om normalisering in werklike databasisontwerp toe te pas. Begin deur jou routabel te ondersoek en alle funksionele afhanklikhede te lys, elke veld, enige herhalende groepe te identifiseer en watter eienskappe van watter sleutel of sleutels afhang. In die eerste normale vorm verwyder meerwaardige selle sodat geen kolomlyste bevat nie en maak seker dat elke kruising van 'n ry en kolom 'n enkele atoomwaarde bevat. Byvoorbeeld, jy kan 'n items tekslys in aparte rye verdeel sodat elke ry een item verteenwoordig of 'n toegewyde order items tabel skep. Kies vervolgens toepaslike primêre sleutels en ondersoek tabelle met saamgestelde sleutels om te bepaal of enige nie-sleutelkenmerke slegs van 'n deel van die sleutel afhang. Byvoorbeeld, kenmerke soos produknaam of eenheidsprys wat slegs van produkte afhang, moet uit die order details tabel na 'n aparte produkte tabel geskuif word. In die tweede normale vorm, ontbind tabelle sodat elke nie-sleutel attribuut afhang van die hele primêre sleutel, nie net 'n deel nie. Skep nuwe tabelle vir elke geïdentifiseerde entiteit, soos bestellings, bestelitems, kliënte en produkte. 'n Skema na 2 kan so lyk: bestellings, bestellit, kliënte, besteldatum, bestelitems, bestellit, produkte, hoeveelheid, saamgestelde, bestellit, produkte, produknaam, eenheidsprys, kliënte. Kliënte, naam, adres, soek vir nie-sleutel attribute wat afhanklik is van 'n ander nie-sleutel attribuut, wat 'n ketting van afhanklikhede vorm, ABS. Indien so 'n oorganklike afhanklikheid bestaan, skuif die afhanklike attribuut na sy eie tabel wat deur die intermediêre attribuut gesleutel is. Byvoorbeeld, as customer region afhanklik is van customer postalkode wat saam met customers gestoor is, oorweeg dit om 'n aparte postalkodes tabel te skep. In die derde normale vorm, maak seker dat elke nie-sleutel attribuut slegs van die tabel se primêre sleutel afhang, sonder enige oorganklike skakels. Verifieer dat ontbinding verliesloos is sodat samevoegings die oorspronklike data kan rekonstrueer en, indien moontlik, afhanklikheidsbewaring handhaaf. Laastens, toets jou samevoegings om te bevestig dat die data sonder verlies gerekonstrueer kan word. Maak seker dat belangrike beperkings en vreemde sleutels behoue bly en verseker dat prestasieafruilings aanvaarbaar is. Dokumenteer die nuwe skemas, sleutels en die rasjonaal agter elke ontbinding. Voor ongenormaliseerd bestellingsit, bestellingsdatum, kliëntnaam, kliëntadres, items, waar items 'n lys van produkhoeveelheidbare bevat. Na 1 bestellingit, bestellingsdatum, kliëntit en bestellingsitems, bestellingit, produkit, hoeveelheid, waar elke ry 'n enkele item verteenwoordig. Na 2 produkinligting word verskuif na produkte, produkit, produknaam, eenheidsprys en kliëntinligting word verskuif na kliënte, kliëntit, naam, adres. Na 3 indien kliënte die poskode bevat en die poskode die streek bepaal, skep poskodes, poskode, streek en behou kliënte, kliëntit, naam, poskode. Dankie dat u by ons aangesluit het op hierdie reis deur databasisnormalisering. Ons het gesien hoe die normalisering van 'n tabel waardes atoom maak, gedeeltelike afhanklikhede verwyder en oorganklike afhanklikhede uitskakel, kleiner, verwante tabelle met duidelike sleutels en verwantskappe skep. Hierdie proses verminder oortolligheid, behou data-integriteit en lê die grondslag vir doeltreffende, betroubare databasisontwerp. Onthou, hoewel normalisering noodsaaklik is dit belangrik om dit met prestasiebehoeftes te balanseer. Pas hierdie beginsels noukeurig toe en u databasisse sal beide skoon en kragtig wees.